Goedemorgen vrienden, dit is vandaag woensdag 21 juli 2021. Ach, ek wil sommer vanoggend vrienden begin deur vir julle gebed te doen. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om as die kinders met u te mag praat. Here, ek sê dit altyd vir u. Ek dink nie ons besef wat die voorreg is, Here, om met u as die enige God, die God van die heelal te praat, die koning van die konings te praat, die skepper God praat. Here, as ons kyk na die oorstromings hierdie afgelope week in Duitsland en Nederland en in België, dan kom ons maar net onder die indruk hoe absoluut niks is ons nie, hoe absoluut weerloos ons is. Here, water, ons kan niks aan water doen nie. Ons kan nog iets aan vuur doen, ons kan niks aan water doen nie. Dis maar een van die elemente. En Here, as ons sien hoe absoluut broos ons is teen die elemente van die natuur, Here, dan begin ons miskien ietsie bitter kleins besef van U is almagtige God. Here, U kan net iets sê en iets gebeur, nie dat U dit nou die oorstromings veroorsaak het nie. Vader, baie dankie, excuse toch, dat ons op U kan vertrou, dat ons, Here, ons lewens in U hande kan plaas. Here, ja, ons gaan dood. Dit gaan baie keer nie goed nie. Maar dit het U nêrens beloof, Here. Maar U het beloof dat U elke dag by ons sal wees. Of ons deur die dal van doodskade weer gaan, of ons deur 'n vuure sal gaan, of ons deur vuur sal gaan. Here, U is by ons, maak nie saak wat gebeur nie. Al gaan ons dood in die vuur, al gaan ons dood in die lewe waarin ons staan, Here, is U by ons, ja, selfs tot in die dood, ja, selfs verder, dat ons vir altyd en vir ewig by U kan wees. Here, dankie daarvoor, dankie dat ons weet, ons kan op U vertrou, ons kan aan U vashou. Here, dat U vir ons by tye 'n vrede kom gee, wat alle menslike verstand te bowe gaan, omdat het net geensins moontlik is om 'n vrede te hê, terwyl een van ons geliefdes stervend is nie, terwyl 'n land in chaos is nie, terwyl 'n wêreld in chaos is nie. En dat U vir ons 'n vrede kom gee, Here, omdat ons ons oë op U gevestig hou. Omdat ons weet dat ons kalmte en ons vrede nie afhang van ons omstandighede nie, maar Here, dat ons na U kan kyk en weet dat daai kalmte en daai vrede maar net van U kom, ten spyte van ons omstandighede. Here, dit is wanneer ons gelowiges ons onderskei van die ongelowiges, wanneer ons anders kyk na die werklikheid en ons omstandighede as wat ongelowiges kyk. Daarom huil ons ook anders, sê Paulus vir ons in 1 Tessalonisense 4, wanneer ons mense doodgaan, omdat ons glo in die ewige lewe. Here, dankie dat ons vir U mag gaan bid. Dankie dat ons aan U mag vashou. Dankie dat U ons vashou, Here, en dat U vir ons die tekens van die doop en die nagmaal kom gee, juis as tekens van U getrouheid, van U omgee, van U daarwees vir ons. Here, baie dankie daarvoor. Here, wees ook so deur hierdie dag en môre en die res van die week met ons. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle hierdie God ken, vriende. Hierdie skepper God, omdat julle vir Jesus ken, die gekruisigde, omdat julle die Heilige Gees ken, die trooster, wat elke dag die by jou en by my is. Vriende, ek het dit toch goed gedink, om net by weer by een versie stil te staan, juist in die lig van wat hierdie afgelope week en 'n half in ons eie land ook afgespeel het. Waar ek met julle gister gepraat het, vriende, oor die sorge van die lewe, en dan op die einde het ek 'n bietjie by julle stilgestaan by vers 33 van Matteus 6, want ons is by Lukas, maar ek gebruik ons nou maar Matteus 6, omdat dit baie bietjie meer volledig is. Dan staan daar, vriende, ons het die laaste stukkie daarby stilgestaan, waar hy sê, julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie.
Vriende, in hierdie afgelope tyd wat ek en jy ervaar het in ons land is negatief en baie, baie positief. Wat ek ervaar het, vriende, is dat hierdie klomp mense is oor rassegrense heen, wit en bruin en swart, wat omgee vir mekaar, vriende. Wat vir mekaar kom sê, vriende, maar dat ons sal nie toelaat dat ons land in een chaos verval nie. Al lyk die omstandighede partyke rondom ons, al lyk het asof die Rietsee rondom ons, liewe vriende, wil toemaak, en of die Egiptenaars ons wil gevang nie. Maar vriende, het ek beleef dat hier een klomp mense is, en vriende, het sal vir my baie interessant wees, om te kyk wie die mense allemaal is. Ek dink is nou verskeidenheid van mense, maar wie die mense is, is dit kinders van die Here wat 'n besluit geneem het, of een groot gros wat een besluit geneem het, maar ons gaan nie dat hierdie land verwoes word. En vir daardie mense wil ek kom sê vandag baie dankie. Dankie vir julle voorbeeld met die opruiming in KwaZulu-Natal en die opruiming in Gauteng. En die boodskappe wat julle stuur en die saamstaan. Julle het uit die aard van die saak ons ontsettend bemoedig. En vriende, dit is vir my die verskil tussen as ek en jy kinders is van die Here, wanneer dinge uit mekaar uitval, is ons daar om by mekaar te staan. Vriende, dit moet nooit 'n wit, swart en bruin of indier sage ooit raak. Dit moet nooit 'n rassing raak. Ek het nou gister 'n baie ontstellende stukkie gelees op Facebook van 'n swart medebroer, as ek het so kan stel, en hoe hy eintlik half moedeloos is met die swart mense en dan negatiewe goed sê oor hulle, wat ek toe op die ouene geantwoord het en vir hom gesê het op 'n baie mooi manier en het gesê het, maar ons moet so pasop in hierdie tyd om vas te kyk teen jou duiwel. Vriende, wat hy doen, wat die Satan kom doen, hy soek nie liefde nie. Hy soek nie 'n gemeenskap van gelowiges nie. Hy soek nie 'n land, vriende, waar mense saam staan nie. Nee, vriende, die bose kom om te steel, te slag en te verwoes. Die bose kom om uit mekaar uit te trek en te pluk. En vriende, ons moet dit raak sien vir wat het is. En dit is hoekom ek ook vir julle wil sê, as ek na Petrus kyk, nou, wat het die ou duivel het vir Petrus gebruik, en toe, wat doen Jesus? Jesus jaag toe vir die duivel agter Petrus weg. En vriende, wanneer ons na die mense kyk wat hierdie goed in hierdie afgelope tyd gedoen het, en ons hulle gaan ontleed, dan gaan dit heel moontlik tot ons, liewe vriend, tot ons verbasing agterkom, dat baie van hulle is kinders van die Here, maar hulle het hulle laat misbruik deur die Satan self. Vriende, nou, ek verstaan nie al die dinge, die Satan en die bose kom nie, en hy sê, daar gaat jy nie, nee, hy kom sit 'n versoeking voor ons, en ek en jy die aard van die saak val vir die versoeking, nee. Maar vriende, wat ek vir julle ook wil kon sê, is dat ons in hierdie tyd, en na ons mense, en na ander mense met sagte oë moet kyk. Dat ons moet weet, vriende, dat die bose jou en my, en daai mense wat al hierdie goed gedoen het, kan gebruik. Vriende, dat die bose ons kan gebruik, dat ons nie met sagte harte na mense kyk, wat in armoede lewe nie. Want vriende, dit is wat vir my beteken, beywer julle vir die koninkryk van die God. Beywer julle om anders na die situasie te kyk. Beywer julle om anders na mense te kyk. Vriende, ons het sulke mense nodig, en daar is baie sulke mense. En daarom wil ek, maar net, ek weet, hierdie jou stukkie wat ek nou maar hier gee, vriende, so druppeltjie in die emmer, ne? Maar ek wil vir ons mense kom sê, vriende, wat saam staan in hierdie tyd, en wat die liefde van die Here uitstraal, en dit wat jy doen, en dit wat jy sê, mag die Here jou seën. Mag die Here jou ongelooflik seën, of jy wit is, of jy bruin is, of jy swart is, jy indier persoon is. Julle wat positief praat op hierdie stadium, vriende, julle wat weet dat die Here het vir ons hierdie land aan ons toevertrou, wit, bruin, swart en indier, die Here het dit aan ons toevertrou, en wat gaan ons doen met ons land? Hoe gaan ons, liewe vriende, die koninkryk laat kom, soek julle en beywer julle vir die koninkryk van God? Hoe gaan ons dit doen? En vriende, dan is die tekens daar, ne, hoe mense daar besluit het, maar hulle kom op, hulle kom maak skoon, hulle kom bou. Vriende, kom ons wees bouwers in hierdie land. Kom ons wees mense, wanneer ons oor Facebook praat, laat ons nie rasgebonde praat. En vriende, in alle rasse is daar pragtige mense. In alle rasse is daar skollies. Wit, bruin, swart, indier.
Maar laat ons nie ons in die skollies vaskyk nie, liewe vriende. Laat ons beywer vir die koninkryk van die Here, liewe vriende. Laat ons daarvoor beywer, want die Here weet wat ons nodig het. Want is ons bekommerd? Jesus is bekommerd. Maar vriende, kom ons beywer ons vir die koninkryk. En vriende, wanneer mense saam hand aan hand die strate skoonmaak, wanneer hulle daar in die malls gaan, wanneer die so trokke opgaan na KwaZulu en aan die ander plekke toe met kos, kan daar baie mense sê, maar hoekom stuur julle kos, vriende? Dis in sulke tye wanneer mense sien wie is ons. In sulke tye is dit wanneer mense sien, liewe vriende, dat ek en jy ons beywer vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Waaroor die hele bergpredikasie gaan, liewe vriende, dat ons nie in versoeking laat lei deur die bose nie, liewe vriende. Maar ons vir die Here vra om ons te verlos daarvan om met ander oë daarna te kyk. Dat ons hierdie tyd juist beywer vir die koninkryk en vir die wil van God. Vriende, wanneer ek en jy in liefde bly uitreik en uitreik en uitreik en uitreik, niemand is bestand daarteenoor nie. Die bose is nie. Jesus het die bose verslaan deur liefde, deur die kruis. En wanneer ek en jy hierdie koninkryk van God so soek en die wil van God, dan kom gee vir hierdie ander dinge. Wanneer ons vrede najaag, wanneer ons, liewe vriende, die ander wang draai, wanneer ons sê, al het hierdie goed gebeur, ons sal ons nie daardeur laat dat die verkeerde kant toe oorgaan nie. Nee, ons sal bly om die liefde van die Here, liewe vriende, uit te dra. Dan is ons besig om ons te beywer vir die koninkryk en vir die wil van die Here. En dan kom sê die Here, Jesus self, dan gee ek julle die ander ding. So hoe ek en jy in hierdie tyd optree in ons land, hoe ek en jy met ons medemens, wat ons met verskil en ons baie keer vir hulle kwaad raak, ons omgaan met hulle, liewe vriende, is 'n crucial ding, want daardeur wys ek en jy dat ons beywer vir die koninkryk en vir die wil van die Here. Mag die Here vir ons in hierdie tyd help, vriende, dat ons sy liefde sal demonstreer, dat ons ten spyte van dinge wat verkeerd loop, dat ons die bose sal raak sien vir wie dit is, nie in 'n ras nie, liewe vriende, nie in 'n geslag nie, nie in 'n mens, maar dat ons sal besef die bose gebruik mense, die bose kan jou en my gebruik, ons weet dit, ons het dit ons nou al ervaar, so laat ons nie teen mense vaskyk nie. Maar liewe vriende, laat ons Satan bestraf agter die mense, soos wat Jesus gedoen het, toe die Satan Petrus wou gebruik het om Jesus van die lydensweg al weg te kry, hy het die Satan weggejaag. Vriende, kom ons sien die bose vir wat het raak is, en kom ons kyk sagtheid na mense, kom ons kyk met sagtheid na die sondaar, liewe vriende, ons veroordeel die sonde, Jesus. Mag die Here ons daarvoor help, want dan is ons besig om ons te beywer vir die koninkryk van God, en vir die wil van die Here. Vriende, ek glo met my hele hart, dat hierdie is 'n crucial moment in jou en my as kind van die Here, wat in hierdie land Suid-Afrika sê, ons is sy kinders, hoe ons hierdie situasie hanteer. En ek wil vir julle reeds sê, en hoe soos ek het begin het, deur dit vir julle te sê, ek is trots, liewe vriende, op wat ek gesien het, wit, bruin, swart en Indiër mense doen. Ek is trots dat daar hande gevat is, oor die rasgrense hier, vriende, oor die ekonomiese grense hier. Ek is trots op dit. Vriende, mag die Here ons help om voort te bou op hierdie liefde wat ek en jy uitstraal na die mense rondom ons. Here, gee vir ons in hierdie tyd dat ons inderdaad die koninkryk sal soek in die wil. Here, dat ons inderdaad liefde sal gee. Here, dat ons inderdaad die ander wang sal draai. Ja, Here, dat as mense sekere goed nie verdien nie, ons vir mekaar moet sê, ons verdien het ook nie, maar Jesus het juis in ons onverdienste het hy gekom en het kom sê, wee, ek gaan vir jou sterwe aan die kruis, alhoewel jy dit nie verdien nie, ek kom gee jou genade. Here, help dat ons genade sal gee, help dat ons Jesus se liefde sal uitstraal in hierdie tyd waarin ons lewe, in alle fasette en in alle plekke en in alle beroepe waar ons staan. Here, help vir ons daarmee, help vir ons om allereers die koninkryk en die wil te soek, Here, en dan kom beloof u, dan sal u sorg vir die ander dinge, help ons daarmee. Here, seën ons land, Here, wees met ons leiers, dankie Here, dat ons alles voor u kan kom neerlê. Amen.